Reg, hier is ons eerste tipe berekening wat ons kan kry by Newtons eerste wet. Dit gaan 'n massastuk wees wat aan toue of kabels hang wat oor 'n poeliestelsel, dit sulke ronde goedjies, 'n poeliestelsel getrek word en dit word na hierdie rigting toe getrek en hierdie een word na hierdie kant toe getrek. Soos die prent wat jy kry, gaan so lyk, min of meer, saam met die vraag. Jy moet nou hierdie scenario, moet jy nou ontleed. Soos hierdie tou 1 word in daai rigting getrek en hierdie tou 2 word in daai rigting getrek, sodat die massastuk teen 'n konstante snelheid, daar, konstante snelheid in die lug opbeweeg. Dus konstante snelheid sê dadelik vir my, alle kragte wat op daai voorwerp en inwerk, is in ewewig. Soos my eerste punt wat ek nou moet maak is, ek moet my kragte gaan identifiseer op hierdie skets. Soos my krag, heel eerste krag wat jy identifiseer, is hier is FG. FG is mos loodreg af en dit is mos ook vertikaal. En FG is gelyk aan MG. As die krag vir jou gegee word, gebruik jy net so. As die massa vir jou gee is, dit moet net maal met 9,8. Dan die ander krag is in die tou en daar is 'n krag in daai tou of kabel of wat ook al. Nou, as hy hierdie kant so afgetrek word, so, as ek hierdie tou daar knip, wat gaan gebeur met hierdie massastuk? As ek daai tou knip, dan gaan die massastuk mos so val, want dan vat ek mos daai gedeelte heeltemal weg. Soos die massastuk val so. En as die massastuk so val, met ander woorde, die tou hou die massastuk in daai rigting op. Soos die krag van tou 1 is daai rigting so. En daar is my rigting en dis die F van tou 1. Dieselfde met tou 2. As ek vir tou 2 knip, waartoe gaan die massastuk val? Ek val hierdie kant toe af. Soos tou 2 trek hierdie massastuk in daai rigting op. Soos F tou 2 is in daai rigting. Daar is F tou 2. Nou, volgende stap is bereken die hoeke met die vertikaal. Hierdie een, theta 2, is klaar met die vertikaal. Sien, is tussen tou 2 en die vertikaal. Daar is klaar die vertikale hoek. Maar wat het ek hier vir jou gegee? Daar het jy 'n hoek met die horisontaal. Sien, daar is hy horisontaal. Soos die horisontale hoek is nou 'n probleem. Ons moet daai vertikaal, ons moet daai stukkie hoek moet ons kry. Maar dis mos nou eenvoudig. Dis mos nou net 90 grade minus theta 1. Dan het ons daai vertikale hoek. Sien jy, nou het jy al jou inligting om jou kragtediagram te teken. So daar's M, daar's my M, waar al die kragte inwerk, my massastuk, in daai rigting, en hier het ek vir FG, loodreg af, en dis MG. Dan, ek gaan net so op verleng met 'n stippellyn. So. Nou, daai hoekie daar is mos nou 90 minus theta 1. En dan gaan F tou 1 in daai rigting. Sien, daar is F tou 1 met sy hoek. Dan F tou 2 met sy hoek. Sy hoek is klaar vir ons gegee. Soos ons meet hom net na daai kant toe so, daar is theta 2. En dan gaan F tou 2 gaan in daai rigting, dis F tou 2. En ons kan hierdie kragtediagram so geteken het, want die voorwerp was of in rus, of het teen 'n konstante snelheid bly opbeweeg, of die voorwerp het, dit het genoem dat daar is geen versnelling, kragte is gebalanseerd of geen resulterende krag. Daar kry jy. Nou hiervanaf, van hierdie, ek gaan hom nou net so maak, so, teken ons nou ons driehoek. Hier vanaf gaan ons na ons kragte driehoek toe. Want ons werk ons met die driehoekreël van kragte by Newton se eerste wet. Nou, begin ons weer hier by FG, loodreg af. So nou gaan ons hierdie driehoek teken van hierdie drie kragte. Want ons werk met Newton se eerste wet, alles is gebalanseerd. Ons gaan 'n geslote driehoek kan teken. Begin met FG loodreg af. Daar's FG. Ek gaan eers net so los. Sien julle ook, wat ek ook doen is, elke slag as ek 'n lyn trek, sit ek my rigting by. En ek sit my byskrif by. Jy moet jou rigtings, moet jy aandui, anders gaan jy niks kry. Nou hier het ek vir F tou 1. Sien in watter rigting gaan hy? Hy gaan in daai rigting. Nee, as ek hom nou daar langs trek en so op daar gaan ek my driehoek kry. So nou meet ek 90 grade. 90 grade minus theta 1 aan daai rigting so, dis my F tou 1. En daai hoekie is my hoek wat F tou 1 met my vertikaal maak. Nou meet ek hier met my, ook met die vertikaal, daar ook met die vertikaal, meet ek nou theta 2 se grootte. En dan lê F tou, ek gaan in daai rigting wees, en dan is F tou 2 lê daar. Hierdie lyn, ek trek altyd maar die lyne so bietjie langer, want 'n mens partykeer misgis jy jou met daai hoek se grootte. Okay. So nou is daar is my drie hoeke. Dan hier, daai hoekie se grootte kan 'n mens mos kry deur die drie hoeke van 'n driehoek. Soos hierdie hoekie gaan nie noodwendig 90 grade wees nie. As hy nie 90 grade is nie, kan jy Pythagoras gebruik. So daarom gaan ons die sinreël hier gebruik. Die sinreël gebruik ons net as ons 'n driehoek het wat ons 'n sy, al drie hoeke het ons het een sy se waardes en die ander twee sye se waardes wil ons gaan bereken. Soos as 'n mens nou gaan sê, hierdie theta 2 word mos onderspan deur F tou 1. Sien, daar is die hoek en hierdie lyn onderspan. Ons noem dit onderspan. Daai hoek, soos daar is F tou 1 en theta 2 loop saam. FG en hierdie hoekie, kom ek gaan hom nou sommer net X maak, en daai hoekie X, hulle twee loop saam. En 90 minus theta 1 en F2 loop saam. En dis die hoeke en die goed wat ons gaan gebruik by die sinreël. Ons sinreël wat ons in wiskunde geleer het, sê vir ons, die sin van hoek A oor die sy van A is gelyk aan die sin van hoek B oor die lyn B is gelyk aan sin van hoek C oor lyn C. Dis mos ons sinreël. Nou, as ons hier gaan kyk, dan kan ons nou sê, daai hoek, kan ons sê nou maar A maak, dan is dit sytjie A. As hierdie hoek B is, dan is daai sytjie B. As hierdie hoek C is, dan is hierdie ene is sy C. En dan gaan jy net gewoonweg jou trig gebruik. Soos ons kan sê, die sin van X oor, dis daai hoek oor FG is gelyk aan die sin van 90 grade minus theta 1 oor, net in my hakkie sit, oor F tou 2 is gelyk aan die sin van theta 2 oor die lyn wat hy onderspan wat dan F tou 2 is. Onthou, hierdie een se al twee waardes gaan jy hê. Daai hoek se waarde gaan jy hê, en daai een gaan bereken. En dan in 'n volgende berekening, dan jy hierdie al twee, en dan kan jy daai hoek se grootte gaan jy hê, theta 2, en jy kan vir F tou 2 kan jy gaan bereken. Soos dit is die eerste tipe. Jy het 'n massastuk, konstante snelheid opbeweeg, twee toue wat oor 'n poliestelsel so om afgetrek word. Dit is berekening tipe 1.